Goeiemôre en welkom by Potchefstroom Herald vandag. Vandag gaan ons gesels met Lana Burger, die hoofdogter van Potchefstroom Gimnasium, waar sy net vir ons, vir die matrikulante veral, 'n paar raad gaan gee hoe om die opkomende eindeksamen aan te pak. Welkom, Lana, ek is baie dankbaar dat jy hier is vandag met ons. Ons gaan sommer dadelik wegspring. As die hoofmeisie van die Potchefstroom Gimnasium, wat dink jy is die grootste uitdaging vir die graad 12 leerlinge na mate hulle die finale eksamens nader? Ek dink dis om gemotiveerd te bly om tot op die einde toe nog jou beste te doen. Ek dink vir my ook nader aan die einde van ons rekord het ek ook nou al so 'n bietjie begin moeg raak en nie meer lus om my beste te doen en ek het gedink ek gaan nou maar net slaap. Ek ken nou nie hierdie deel van die werk nie, maar ek gaan nou maar net slaap, maar dit is daai laat aande wat jy nog moet deurdruk wat maak dat jy die punte kry wat jy wil hê. So ek dink om gemotiveerd te bly en om gedissiplineerd te wees en ja, dit is. Okay. En dan, hoe het jy en die studente bestuurspan jou maats ondersteun in voorbereiding vir hierdie belangrike eksamen? So by ons skool het 'n professor in sielkunde by ons kom praat en ons met ons gepraat oor angs. Hy het vir ons vertel hoe om angste en hoe om te weet wat is goeie angs, dat angs goed is, en hoe om slegte angs te kan beheer, soos om goeie slaap in te kry en om goed te eet en sulke tipe goed, en om actually die werk te gaan doen wat jy uitstel. Dit maak ook wat die angs vir jou, ja, so dit is wat ons by die skool. Dis interessant, ja, dat julle iemand ingekry het om met julle te kan kom praat. En watter raad sal jy gee aan graad 12 leerlinge wat oorweldig is of angstig is, voel oor die komende eksamen, wat jy nou daar uitgeleer het? Ja. Okay. Ek sal sê om te stres is nie, dit is nie 'n emosie wat jou gaan help nie. Doen net jou beste. As jy jou bes gedoen het, dan is die res uit jou hande uit. En ja, dis. Okay. Kan jy spesifiek enige strategieë of studietegnieke deel met die graad 12 wat vir jou of vir jou klasmaats gewerk het tydens die eksamenvoorbereiding en tydens die jaareksamenvoorbereiding? So ek het vir my vooraf 'n studierooster opgestel en dan doelwitte gestel van hoeveel ek geleer wil hê en wanneer die dag verby is. En dit het my baie gehelp en ek het baie mooi by die rooster gebly en dan het ek nie stres oor of ek gaan deur die werk kom of so nie. En ek het baie vraestelle uitgewerk. Vraestelle uitwerk is die beste tool. Okay. Hoe balanseer jy jou verantwoordelikhede as hoofmeisie met jou eksamenvoorbereiding en persoonlike studietyd? So ek maak lysies van wat ek moet doen in die dag en want mens het eintlik baie meer tyd in 'n dag as wat mens dink. As ek weet ek het nou baie dinge om te doen vandag, dan weet ek, okay, het gaan nou dalk 'n laat aand wees en 'n vroeg oggend, maar dis okay, ek gaan slaap en ek gaan okay wees teen môre, maar so die lysies en die beplanning is wat vir my help. Ook baie belangrik, ja. En teen die eksamen het die verantwoordelikhede ook daarom ons bietjie rustiger raak, ja, okay. Wat is jou akademiese en loopbaandoelwitte na jou matriek by Potchefstroom Gimnasium? Ek wil aktuaris word en by 'n baie fancy bank werk. Oh, nice, okay. Het jy al besluit oor 'n studieveld of loopbaanpad wat jy passievol oor is, soos jy nou genoem het? Jy kan vir ons meer van dit vertel. Ja, ek wil aktuarieel gaan swat by die Pirk en ja, ek hou baie van wiskunde. So, dit is. So het skoon wiskunde. Ja. Okay. Ek hou baie daarvan. Wiskunde maak my opgewonde. Okay, het jy enige planne vir verdere studie? Maar jy het dit nou genoem. En die beroepsopleiding in dit, gaan jy verdere opleiding in dit kry? Behalwe nou die PIK nou? Soos wat die uniers en goed. Ja, gaan jy verder gaan met dit? Ek dink ek sal vir nou eers begin met die graad en dan sal ek kyk soos waar Hoe jy vorder. Ja, en wat ek in wil spesialiseer en waarvan ek hou op daai stadium. Ek voel die graad is vir nou, die graadrigting is vir nou oukei. Genoeg besluite. Hoe beplan jy om die vaardighede en ervarings wat jy as hoofmeisie opgedoen het in jou toekomstige akademiese en professionele pogings te gebruik? So ek het geleer om baie beter voor mense te praat. Ek was baie skaam. Ek voel ek het hierdie jaar op baie oor my vrees gekom en ek sal dit definitief kan gebruik. Ek het ook geleer om met mense te werk. As jy moet uitvind waarvan mense hou en dan is baie makliker om vir hulle take uit te deel, want ja, as iemand doen wat hy van hou en dan sal die taak sommer lekkerder wees vir hom en hy sal dit sommer ook goed doen. So, ja. Nice. So jy het baie geleer Ja, in jou baie. hoofmeisieskap in. Watter boodskap, dit is ons laaste vraag, watse boodskap of aanmoediging wil jy graag vir die graad 12 leerlinge wat op die punt staan om hul hoërskoolreis af te sluit en hul finale eksamens te ondergaan agterlaat? Ek sou sê deurdruk, want dit is nou amper klaar. Mens is nooit spyt oor harde werk wat mens insit nie. En jy moet ook 'n toekomsperspektief hê. Hierdie swaar kry is tydelik en daar's eintlik baie meer die geleenthede en die goed wat jy gaan kry as gevolg van hierdie klein swaar kry is baie groter as die klein swaar kry self. So, ek sou sê, dit is wat ek sou sê. Baie dankie aan Lana Burger van Potchefstroom Gymnasium en ek is Jade Sateria en hierdie is Potchefstroom Herald. Totsiens.